Goeiemôre maatjies, gaan dit goed met julle? Die avonture van die klein Bybeltjie en dis reeds ons 13de boekie. Dankie Tannie Rona Peens vir al die harde werk en al die pragtige storieetjies waar Tannie vir ons kindertjies leer dat die Bybel die woord van God is en dat dit 'n swaard in ons hande is waarmee ons lewe as 'n avontuur kan omskep. Kom ons luister na vandag se storieetjie maatjies wat gaan oor die 10 plaae. Anesta en haar boetie Rudy sit op die rusbank in die woonkamer toe hulle pappa Rufus en mamma Amorita van buite af by hulle aansluit. Hulle pappa lyk baie ongelukkig. Anesta, Rudy, ek het baie slegte nuus gekry. Die projek waarin ek op die ander dorp moes gaan werk het deur die mat geval. Hy gaan sit moeg op die bank langs hulle mamma. Deur watter mat, pappa? Wil Rudy weet. Mamma sit haar hand op pappa se arm. Rudy, dis sommer maar net 'n spreekwoord wat beteken dat dit wat 'n mens beplan het nie meer gedoen kan word nie. Wat pappa bedoel is dat ons nie meer gaan trek nie. Oom Stoffel, vir wie pappa werk, wou nie afkom met sy kwotasie nie. Mamma sien die vrae in sy oogies en antwoord sommer. Kwotasie is die prys wat hy vra vir die werk wat pappa moet gaan doen. Kom ons pak maar die paar kartondose uit wat reeds gepak is en vergeet daarvan. Vra pappa mooi vir sy vrou en kinders. Hy staan op en stap uit. Mamma, kan ek dan maar na 'n ander skool toe gaan? Almal gaan dink ek het gejok oor die trekkery en my spot. Anesta is na in trane. Ai my kind, ons moenie dit nog moeiliker maak vir pappa as wat dit alreeds is nie. Jy het nog jou skoolklere en al jou maats is by die skool hier naby aan ons. Kan jy dink wat die brandstof ons gaan kos as jy na die buurskool toe moet gaan? Die spotters sal altyd tussen ons wees. Maar ek verseker jou dat jou opregte maatjies baie bly gaan wees dat ons nie trek nie. Selfs Jesus is gespot. Julle moet hulle maar net ignoreer, dan sal dit gou oorwaai. Tannie Magriet het vir ons hierdie kartondose gebring en toe het ek die ornamente en los goedjies in die sitkamer ingepak. Anesta klink baie hartseer. Mamma sien dit en gee haar 'n drukkie. Kom, dan help ons jou om dit weer op hulle regte plekke te sit. Dan lyk die sitkamer sommer weer mooi. Rudy staan nader. Mamma, wys vir my die ornamente. Mamma lag. Ornamente. Kyk, hier is dit. Al ons versierings wat die sitkamer mooi laat lyk. Kyk net hoe kaal lyk dit. Kom, help gou dan pak ons dit terug. Anesta buk af en haal die Bybeltjie uit die kartondoos. Mamma, kyk net die mooi klein Bybeltjie. Ek het dit nie ingepak nie. Mamma vat dit by haar en kyk voorin. Dis snaaks, hier's nie 'n naam nie. Miskien het Dominee Viljoen dit hier vergeet toe hy ons so 'n paar dae gelede kom groet het voordat hulle na die nuwe gemeente toe is. Ek kan nie onthou hoe die Bybel gelyk het waaruit hy vir ons gelees het nie. Kan jy onthou? Anesta skud haar kop. Ek kan ook nie onthou nie. Pappa kom weer ingestap. Ag, dit lyk sommer baie beter. Miskien moet ek nie so ongelukkig wees nie. Alles gebeur in elk geval altyd ten goeie. Kan pappa nie mooi met oom Stoffel gaan praat nie? Vra Anesta in 'n hartseer stemmetjie. Pappa sug diep. Ag, my kind, ek dink dit sal makliker wees om die Farao te gaan oortuig. Ons moet nou maar net aangaan met ons lewe hier. Gelukkig het ons nog nie ernstig begin inpak nie. Hy staan op en stap weer uit. Mamma, wie is Farao? Rudy kom staan styf langs sy ma. Hy kan sien dat almal ongelukkig is en hy weet nog nie regtig hoekom nie, want hy's maar 6 jaar oud. Farao, verduidelik mamma vir hom, is die koning van Egipte. Hoekom het hy ons laat trek? Daar's 'n diep frons tussen Rudy se mooi bruin oogies. Mamma lag. Ja, hy wou nie die Israeliete laat trek nie. Die Here het vir Moses by die brandende doringbos geroep om sy volk uit die verdrukking onder Farao se onderdane te lei. En wat is verdrukking, mamma? Wil Rudy weet. Dit is wanneer iemand ander mense baie swaar laat kry. Farao het die Israeliete baie hard laat werk en die Here het dit gesien. Moses het egter nie kans gesien nie want hy het gehakkel, maar daarvoor het die Here ook 'n plan gehad. Hy het vir Moses gesê om sy broer Aaron, wat goed kon praat, saam met hom te neem om met Farao te praat.
Anesta kom ook nader. Juffrou het vir ons vertel van die 10 pla. Rudy kom alweer nader om vrae te vra. Mamma laat hom langs haar sit. Ek kan sommer sien dat die pla my seentjie pla. Anesta, gee vir my daardie mooi klein Bybeltjie aan, dan lees ek vir Rudy wat plaae is. Anesta maak die Bybeltjie by Exodus oop. Dit moet hier ergens wees. Kyk, hier in Exodus 3 vers 7 praat die Here van die verdrukking, sê mamma en lees vir haar 2 kinders. Ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is, en ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Het Farao hulle toe laat trek, mamma? Nee, Rudy. Die Here het vir Moses en Aaron wondertekens gegee om voor Farao te doen. Aaron het sy staf op die grond gegooi en dit het in 'n slang verander. Sjoe, mamma, was Moses en Aaron dan nie bang dat die slange hulle gaan pik nie? Rudy is sommer uit asem. Nee, my kind, want hulle het geweet dat die Here hulle sal bewaar. Farao het toe sy towenaars geroep en hulle het presies dieselfde teken gedoen, maar Aaron se staf, wat toe 'n slang was, het die ander slange opgeëet. Hy was Aaron dan 'n towenaar, wil Rudy benoud weet. Mamma skud haar kop. Nee, dit was nie hy wat die wonderteken gedoen het nie, dit was die Here wat almagtig is, en selfs die wonderteken het nie Farao se hart versag nie. Die Here het toe 10 pla gestuur. Ek weet, mamma, laat ek dit vir Rudy opsê, ons moes dit leer. Anesta hou haar een hand se vingers voor haar en begin by haar duim. Die eerste plaag wat God gestuur het, was die water wat in bloed verander het. Ag nee, sis Anesta, ek hou nie van bloed nie. Waar het hulle dan water gekry om te drink? Rudy gril en hou sy handjie voor sy mond. Dis die waarheid. En weet jy, elke keer het Farao vir Moses gevra om die Here te smeek om die plaag weg te vat en het dan beloof dat die Israeliete maar kan trek. En wanneer die Here dit dan wegneem, het Farao weer geweier. Hy is daarom baie stout, nee, mamma? Rudy klink sommer kwaai. Ja, my kind, dis baie lelik om ongehoorsaam te wees. Anesta, gee vir ons die ander pla. Anesta hou weer haar hand in die lug en tel op haar vingers. Die tweede plaag was paddas, sommer in die beddens en op die tafels. Die derde plaag was muskiete en die vierde steekvlee. Die 5de was pes onder die vee. Mamma, Anesta praat lelik. Mamma het gesê ek mag nie so sê nie. Rudy wys met sy vingertjie na Anesta. Nee, Rudy, hierdie is 'n soort siekte wat die diere gekry het. Keer mamma vir 'n gestryery. Anesta gee hom net 'n kwaai kyk en gaan dan weer aan. Die 6de plaag was swere aan mense en diere. Weet mamma, dit was nie regverdig dat die diere ook moes ly onder Farao se ongehoorsaamheid nie. Mamma knik haar kop en Rudy weet dat sy met Anesta saamstem. Ek dink die 7de plaag was net so erg vir die mense en die diere. Dit was haal. Kan jy onthou wat was die 8ste plaag? Anesta dink en dink. O ja, dit was sprinkane wat alles opgevreet het. Die 9de plaag was 3 dae duisternis. Wat is duisternis? Rudy staan al regop langs die rusbank om alles te kan hoor. Dit is donkerte, soos in die nag wanneer die ligte afgesit is, verduidelik sy vir haar boetie. Mamma, die 10de plaag verstaan ek nie so mooi nie. Dood van die eersgeborenes. Mamma vat hulle albei se handjies. Die Here het al die Egiptenare se oudste kinders laat doodgaan. Dit het Farao se hart versag, sodat hy die Israeliete laat trek het. Sy kan sien dat dit hulle ontstel. Onthou, die Here het vir die Israeliete 'n teken gegee dat die plaag hulle nie tref nie. Hulle moes bloed van 'n lammetjie aan die deurkusyne verf. Anesta lyk nie baie gelukkig nie. Mamma, wat gaan ons beskerm? Kom ek lees vir julle wat is ons teken in Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Weet julle wie is God se enigste seun? Dit is Jesus Christus, ons verlosser. Mamma, verstaan ek reg? As ons hartjies vir Jesus gee en hom liefhet, sal God ons bewaar,
vra Anesta opgewonde. Ja, ons moet elke dag vir die Here vra om ons te bewaar, maar die belofte in Johannes 3 vers 16 is dat as ons in Jesus glo, sal ons nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe hê. Ons sal hemel toe gaan. Mamma? Kom dit bekommerd van Anesta. Dink mamma Rudy is al groot genoeg om te weet wat dit is om in Jesus te glo. Rudy druk sy handjie teen sy borsie vas. Ek is baie lief vir Jesus. Mamma lag vol vreugde. My seentjie is groot genoeg om in Jesus te glo. Die deurklokkie lui en mamma staan op om die deur oop te maak. Sy is baie verras om Anesta se beste maatjie, Elzaan en haar ma Christel daar te sien staan. Dis nou 'n verrassing, kom gerus binne. Anesta, roep sy na haar dogtertjie. Kom kyk wie's hierso. Toe Anesta vir Elzaan sien, hardloop sy na haar toe. Ons trek nie meer nie, ek bly hier. Ons kan nog steeds beste maatjies wees. Die twee dogtertjies gryp mekaar se handjies vas en spring op en af. Jippie, jippie. Die opgewondenheid is aansteeklik en Rudy spring ook saam. Elzaan was so hartseer omdat Anesta sou weggaan, dat ek maar besluit het om haar hierheen te bring, dat hulle nog so bietjie kan saam tyd spandeer, sê tannie Christel toe sy gaan sit. Anesta was baie bang dat die kinders haar sal spot omdat ons nie meer trek nie. Rufus se projek is afgestel. Die man vir wie hy werk sien nie kans om sy kwotasie aan te pas nie, verduidelik mamma. Ag, dis die beste nuus wat ons kon kry. Sy sien die klein Bybeltjie op die koffietafel lê en tel dit op. Dis 'n pragtige Bybeltjie. Mens kry sommer lus om daaruit te lees. Ek dink dis Dominee Viljoensin wat hy verlede week hier vergeet het. Hy het kom groet voordat hulle getrek het, verduidelik mamma. Amorita, as jy wil, kan ek dit vir hom gaan gee. My man Adolf is mos die hoofdiaken en hy en die ouderling moet vir Dominee by die nuwe gemeente gaan afgee met hulle verwelkoming, bied tannie Christel vriendelik aan. Ag, dit sal baie gaaf wees, Christel. Dis so 'n mooi Bybeltjie. Ag, kan ons dit nie maar hou nie, mamma? Kom dit benoud van Rudy. Waar gaan ons dan nou weer van die 10 pla lees? Toe maar, ek sal vir jou en Anesta elkeen so een gaan koop. Tannie Christel sal dit vir Dominee Viljoen gaan gee, hy seker hartseer omdat hy dit verloor het. Fluit, fluit, hierdie storieetjie is uit. Maatjies vra vir pappa of mamma om in jou eie Bybeltjie vir jou die belofte in Johannes 3 vers 16 te lees. Vou julle handjies saam, dan bid ons. Liewe Jesus, baie dankie dat U ons teken is, sodat ons vir ewig mag lewe. Amen.